Dag zei vrienden, mijn naam is Creer de Kok en ik is die predikant van Kennerwater Kerk in Londen. Ons het die Here se roepstem gehoor om Londen te kom in 2004 en 2005 op verskeie maniere. So as ek moet antwoord, hoekom het ek 'n sendeling geword, sal dit bloot wees omdat die Here ons geroep het om hiernatoe te kom. Ons werk van die begin af was om in hierdie post-christelike samelewing met sy geweldige hoë populasie en digtheid van bevolking van mense wat oor die hele wêreld is, om in hierdie plek kerk te kom wees. Want ons weet, die kerk is God se instrument om mans en vrouens en seuns en dogters na hom toe te roep. En ons beleef dit, oor die jare terwyl ons hierdie werkies so gedoen het, dat God op 'n baie eenvoudige manier mense na homself toe roep. Die eenvoudige manier is deur die verkondiging van sy woord, wat die krag is tot redding van almal wat glo. Deur die sakramente, die doop en die nagmaal, wanneer ons dit vier, kan mense die goedheid, die genade, die liefde, die regverdigheid van God sien. Wanneer ons saam leef as 'n geloofsgemeenskap, kan mense iets beleef van die liefde wat daar in ons is, wat nie van onsself af is nie, maar van God afkom. So ons werk hier is om kerk te wees en op hierdie manier juist saam met God op sending te wees. So dit is my oogmerk wanneer ek vir julle verduidelik of wanneer ons daar praat volgende week woensdag aand om 7:00, dan gaan ek juist daar praat. Kom skakel in, dit sal goed wees op Zoom en dan vind julle ook meer uit van wat dit beteken om saam met God op sending te wees.